OK. Ek het 'n hele video gemaak en my klank was af, so wonderlik. Alright, so die volgende video's kyk ons na BODMAS. En ja, ek kan net so skryf want ek skryf met 'n muis. OK, so BODMAS is hakkies en other staan mos nou vir jou wortel, jou mag of die woord van. Dan D en M staan vir division. M staan vir multiplication. A staan vir addition en S staan vir subtraction. Nou onthou dat hakkies kom ons eerste. Dan kyk ons na, is daar wortels, is daar eksponente of is daar die woord van? En nou dit doen ons in die orde wat hulle staan. So ook kyk ons dan volgende, as daar nie meer van die daai is nie, kyk ons dan na deel en maal. En kyk mooi, dit is saam gehighlight, so die eerste een wat daar staan is dit wat ek vat. Onthou dit, julle bly altyd die goeders omruil. So addition en subtraction is ook selle, hang af wat se ene daar is. So kom ek gee nou vir julle die som, kom ons gee som hierdie ene. Okay. 6 plus 2 maal minus 8 plus, kom ons maak het 6 maal minus 4. Ok, so nou het ons geleer dat twee getalle, ons kyk eers na, ok, so BODMAS, hakkie, daar's geen hakkies nie, dan is daar enige other, nee daar is nie, is daar deel of maal? Ja, daar's 'n maal en daar's 'n maal. Ok, so wat se twee getalle gaan saam met die maal? Die 2 en die 8, maar kyk mooi, ons het geleer, jy moet onderstreep die simbool wat voor die getalle ook staan. So kan jy sien dat hierso is twee verskillende somme. So jy dan nou 6, nou moet jy hierdie eers uitsorteer. En op die stadium maak hierdie plus en daai minus, maak dit vir ons 'n bietjie de mekaar, want as jy op jou sakrekenaar gaan intik, plus 2 maal minus 8 gaan hy vir jou 'n error gee. Okay? So jy moet eers die twee simbole met mekaar maal, en dan maal jy die twee getalle met mekaar. So, onthou ook altyd, laat ek daai wegvat. So, selfde simbole is gelyk aan positief, wat beteken plus. En dan, in my skrif, vir simbole wat verskil is negatief en dit beteken minus. So is daai twee simbole dieselfde of verskillend? Dis verskillend, so dit minus. So plus maal minus gee vir my minus. 2 maal 8 gee dan vir my, beskryf ek 18, gee dan vir my 16. Nou kan ek nog nie hier plus of minus sit nie, want hierdie hang nou nog af van of ek, wat ek hierso gaan kry. So weer eens is die twee in my pad, en dan kan ek eers daai twee doen. So plus maal minus gee vir my 'n minus. En 6 maal 4 is 6, 12, 18 is 24. En dan gaan ek verder aan met BODMAS. Al twee is minus, so ek doen mos nou maar daai ene. So 6 minus 16 is minus 10, minus 24. En dan doen ek daai ene. En minus 10 minus 24. Pas op dat julle nie vir my sê 14 nie. Dit is minus 34. Ok? Tik altyd hierdie goed op jou sakrekenaar. Jy mag het gebruik, gebruik dit. Ok, so as jy nou hierso kyk, hierso is drie verskillende somme. Julle kan dit doen en dan kan julle dit vir my stuur, sodat ek dan daarna kan kyk en jou kan help as ek moet.